Goeiemorgen, baie welkom bij de eredienst van 22 maart 2020. Ik wil net weer eens vir jy dankie sê vir die samenwerking in verband met die verbod wat geplaas is op bijeenkomste van mensen wat meer as 100 is en dat ons op hierdie manier dan ook op een andere manier vir jy die woord kan bedien. Kom ons word stil voor die Heere. Hy wat by die allerhoogste skuiling vind en die bescherming van die Almachtige geniet, hy sê vir die Heere, U is my toevlug en my veilige vesting, my God op wie ek vertrou. Amen. Geliefdes, ek kan U dan ook volgend groet met die woorde, genade en vrede vir U, vanaf God ons Vader en sy Seun Jesus Christus ons Heere, met die kragtige teenwoordigheid van die Heilige Gees. Ons skriflesing van vanoggend gaan kom uit Romeine 8 vers 31 tot 39. Kom ons bid so. Hemelse Vader, Heere, dankie vir die levende woord in ons levens. Heere, dankie dat die woord ons herinner, dat die by ons is, en dat die woord ons herinner, dat die vir ons is. Heere, dankie dat die woord ons herinner, dat niks ons kan skuif van die liefde nie, en ons ook in hierdie tyd waarin ons onszelf in die wereld bevind, in een moeilik en onzekere tyd, werklike vaste zekerheid uit, wie is en wat hy vir ons doen. Dankie Heere dat ons het kan bid in die groot en heilige naam, in Jesus ons Heere se naam. Amen. Kom ons lees saam uit Romeine 8 vers 31 tot 39. Wat is nou ons gevolgtrekking oor al die dinge? Dit, God is vir ons, wie kan dan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar om oorgelewer om ons allemaal te red, sal hy ons dan nie al die ander dinge saam met hom uit genade skenk nie? Wie kan die uitverkorenis van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer as dit, hy is uit die dood opgewek en hy sit aan die regterhand van God, hy pleit vir ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei, leiding of benauwdheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard? Daar staan immers geskrywe, dit is oor u dat die dood ons dag vir dag bedreig, dat ons as slagskape behandel word. Maar in al die dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte, of teenswoordige of toekomstige ding of kragte, of hoogte of diepte, of enigiets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie, die liefde wat al is in Christus Jesus ons Heere. Wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit, God is vir ons, wie kan dan teen ons wees? Ek wil graag volgend met die verhaal deel wat gaan oor vertrouwe. Daar word een verhaal vertel van twee beroemde botaniste wat bezig was om deur die valleie van Skotland te reis op soek na skaars voorbeelde vir hulle versamelings. Een dag sien een van hulle een werklike besonderse blom raak. Ongelukkig het dit in een diep donga gegroei waar hulle nie kan uitkom nie. Hulle gaan toe na die naaste dorpie en vra uit na seun wat so avontuur sou aanpak. Hy moes hom aan een touw laat afwys om die blom vir hulle te pluk. Hulle het hom 'n ordentlike vergoeding aangebied, maar hy wou nie. Hulle het hom verseker dat het eintlik heeltemal veilig is, aangesien hulle twee sterk manne is, wat saam die touw sou vashou. Maar hy het steeds sy kop geskud, selfs toe hulle hom meer geld aanbied, en later 'n uitspattige bedrag, het hy bly weier. Toe die botaniste besef, dat die vergoeding nie die probleem was nie, het hy hulle die seun gevra, wat hom dan van plan sou laat verander. Ek sal het net doen, as my pa die punt van die touw vashou, het hy verduidelik. Hulle het die pa gaan soek, nie wat wonderse groot man nie, en hy was gewillig om te help. Die seun is teen die afgrond af, en het met die skaars blom teruggekom. Toe hulle later 'n bietjie dronk geslaan, vra waarom sy pa dan die touw moes vashou. Hy was immers nie naas en by so sterk soos hulle twee saam nie, was die eenvoudige antwoord, ek vertrou my pa. Ek dink almal van ons
het nie gedink toe ons 2020 begin het, dat ons sou wees waar ons vandag is nie. Ek dink niemand van ons het gedink dat die epidemie of pandemie die wêreld so vinnig sou raak nie. Toe ons die jaar binnen gegaan het, het ons ook nie besef dat ons anders sal moet dink oor kerk wees en om kerk te hou nie. Ons het ook nie besef dat daar lande en stede is waar die strate leeg is, van die mense is gevra om te self-isoleer. Ons het nie gedink dat ons 'n krisis in die wêreld sou beleef soos wat ons dit tans beleef nie. Maar aan die ander kant is so 'n tyd ook vir ons as Christene, juist nou in lydingstyd, 'n tyd vir ons om werklik na te dink oor die gebrokenheid en die seer van die wêreld. Vir die eerste keer in 'n lang tyd het die kerk werklik met die vraagstuk van lyding op 'n baie ander manier te doen in die lydingstyd. Dit laat ons besef dat ons eintlik, soos hierdie verhaal vertel van die mans wat voor 'n donga te staan gekom het, dat ons in die lewe dongas het. En hierdie dongas ons sekerheid in ons lewens veroorsaak. Tans weet ons dat daar baie mense is wat met vrees lewe as gevolg van die koronavirus of die COVID-19 virus. Alles wat ons om ons hoor en ons sien ervaar, veroorsaak baie onsekerheid by ons. Maar boonbehalwe die virus wat 'n wêreldkrisis is en ons almal raak, ons besighede raak, ons ekonomie raak, ons as kerke raak, ons skole raak, is daar ook ander dinge wat ons sekerheid in ons lewens veroorsaak. Elke dag van ons lewens kry ons nog steeds te doen met die gebrokenheid en met die seer van die lewe en kom staan ons eintlik voor dongas en is daar onsekerheid waarmee ons worstel. Maar die ander boodskap van lydingstyd is ook 'n boodskap om te kom sê dat te midde van die onsekerheid van die lewe en te midde van die krisisse van die wêreld en te midde van die gebrokenheid van die mens is daar altyd hoop. Lydingstyd wil ook vir ons kom sê, boonbehalwe dat dit ons herinner aan ons eie lyding en ons eie seer, wil lydingstyd ons ook kom herinner aan die hoop wat God vir ons bring. Lydingstyd wil ons ook kom herinner dat deur God het ons 'n vaste sekerheid kom ontvang. In Romeine 8 vers 31 tot 39 is 'n teksgedeelte wat kom praat van hierdie sekerheid. Dit is 'n teksgedeelte wat kom sê dat ons as kinders van die Here 'n vaste sekerheid het. En ons kan vandag vra te midde van die krisis in die wêreld, te midde van ons eie krisisse, te midde van ons eie pyn en ons eie seer en ons eie tye van onsekerhede, kan ons vra wat is hierdie vaste sekerheid waarop ons leef? Romeine 8 vers 31 kom gee vir ons hierdie vaste sekerheid. Dit kom sê vir ons, God is vir ons, wie kan dan teen ons wees? Hierdie een sinnetjie kom som die wese en die groot boodskap van die evangelie vir ons op. Dit kom sê vir ons in so min woorde die kragtige boodskap van die evangelie. Dit kom sê vir ons dat die boodskap van die evangelie is werklik God met ons. En lydingstyd herinner ons dan ook dat God met ons is, maar ook dat God vir ons is en dat God aan ons kant is. Dat God met sy kinders in 'n verhouding wil staan. Die ons van wie gepraat word, is hulle van wie in vers 29 gepraat word. Die wat hy lank tevore verkies het, het hy ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. So die ons is hulle wat in verhouding met God staan, hulle wat vrygespreek is en vir God leef, hulle wat genoem word God se kinders, geroep word om God se kinders te wees. En ons weet hierin dat God werklik vir ons is. En as ons kyk na die vraag, maar wie kan teen ons wees? Ons het soveel vrese, ons het soveel dinge wat ons raak en waarna ons kyk. En hierdie vraag herinner ons dat as God vir ons is en aan ons kant is en deel van ons lewens is, het ons nie nodig om al hierdie dinge om ons te vrees nie. Maar kan ons werklik ons oë op hom gerig hou? Ja, ons is gespanne en ons wonder oor wat vorentoe gaan gebeur. Maar ons kom los hierdie gespannenheid in die hande van die Here, want hy is vir ons. E.M. Walsh het gesê, gemoedsrus is nie die afwesigheid van spanning nie, dit is die aanwesigheid van God,
wat je absoluut kan vertrouwen, wat ook al die oorzaak van je spanning is. So te midden van COVID-19, te midden van ons eigen krisisse en probleme in ons levens en ons eigen vrese, weet ons dat ons het naar die Here kan brengen, weet ons dat hij werkelijk daar in ons levens teenwoordig is, want hij is vir ons en hij is bij ons. Dis die vaste zekerheid wat ons het. Maar die vraag is, wat ons gevra, hoe weet ons dat God vir ons is? En as ons eerstens kyk na vers 32, dan lees ons uit sy eie seun nie gespaar nie, maar om oorgelever om ons allemaal te red, sal hy ons dan nie al die ander dinge saam met hom uit genade skenk nie. So hoe weet ons eerstens dat God vir ons is? Ons weet dat God vir ons is, want hy skenk ons alles wat ons nodig het om vir hom te kan lewe. En die wonderlike is, hoe die Here vir ons alles kom skenk wat ons nodig het om vir hom te kan lewe, lê dan juist hierin, hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar om oorgelewer om ons allemaal te red. Dit is hoe ons alles ontvang wat ons nodig het om vir die Here te leef. Johannes 3 vers 16, wat ons allemaal so goed ken, wat sê, want so lief het God die wereld gehad, deur dat hy sy enige gebore seun gestuur het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dit is hoe ons weet God is vir ons. Die Here Jesus het sy eie lewe vir ons kom gee. Hy was oorgelewer onder Pontius Pilatus en hy is gekruisig en hy het gesterf ter wille van ons. En ter wille van wat Jesus vir jou en my kom doen het, het ons hierdie wonderlike voorreg om te kan bely God is vir ons en het ons hierdie wonderlike voorreg om in 'n verhouding met die Here te kan lewe. En hierdie wonderlike voorreg om werkelijk op God te vertrouwen en te weet dat hy sy hand oor ons hou. Want die vraag word hier gevra wat specifiek ook oor redding gaan, wat sê, sal hy ons dan nie al die ander dinge saam met hom uit genade skenk nie? Maar ons kan hierdie vraag ook verstaan op een fysische en op een geestelike vlak, dat die Here vir ons alles uit genade skenk, sodat ons vir hom kan lewe. Ons alles uit genade skenk, sodat ons werkelijk in verhouding met hom kan staan. Dat die Here vir ons sorg op geestelike en op een fysische vlak. Maar as ons dink aan 'n vers soos 2 Petrus 1 vers 3 wat sê dat sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het om te lewe en om te dien. Dit kom deur dat ons hom ken wat ons geroep het deur sy heerlikheid en mag. Om in 'n verhouding met die Here te staan, beleef en ervaar ons dat die Here vir ons alles skenk wat ons nodig het om vir hom te lewe, dat hy vir ons alles skenk wat ons nodig het om te kan volhard op die geloofspad, want ons as gelowiges word geroep deur die Here om te kan volhard. Maar op grond van Jesus se dood aan die kruis het hy dit vir ons 'n werklikheid kom maak. Die vraag is, hoe leef ons se lewe waar ons leef vanuit hierdie wete en hierdie vertroue dat God vir ons alles gee wat ons nodig het? Jesus kom leer ons die beginsel in Matteus 6 vers 33 as hy sê, nee, beywer julle allereerst vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Want om te vertrou dat God vir ons sorg en om te vertrou dat God vir ons alles gee wat ons nodig het, kom lê ook in 'n lewe waar God se koninkryk, ons eintlik sê God, eerste gestel word. Kom in 'n lewe waar ons kan sê dat ons allereerst soek na God se koninkryk en God se wil. En dat ons daaruit dan hierdie wonderlike vaste sekerheid het, God is vir ons, deurdat hy vir ons alles gee wat ons nodig het om vir hom te lewe. Maar bo en behalwe dat die Here vir ons alles gee wat ons nodig het om vir hom te lewe, is dat tweedens wat ons van die Here ontvang en hoe ons weet dat hy God vir ons is, is dat hy ons kom vryspreek en dat hy vir ons vryspraak in ons lewens kom gee. En dit lees ons in vers 33 tot 34 wat sê, wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer as dit, hy is uit die dood opgewek, hy sit aan die regterhand van God, hy pleit vir ons. So hierdie vat die gedagte verder, die feit dat ons 'n lewe kan leef wat God vir ons bestem het, kom deur Jesus se kruisdood, maar dan gaan die gedagte verder, maar hy nie net gesterf van die kruis nie, maar hy het opgestaan
En wat het verder van ons brengt, is vrijspraak in ons levens. Het maakt dat ons is Romeine 8 vers 15 sê kan leven, wat sê dat die geest wat aan jullie gegees, maak jullie niet tot slaven nie, en laat jullie niet weer in vrees leven nie. Nee, jullie die geest ontvang wat jullie tot kinders van God maak, en wat ons tot God laat roep, Abba, dit betekent Vader. So ons is tot een leven geplaas, waar ons nou vrij kan leef, en ons titel van sondaar verander word na kind van God. Een splinternieuwe titel ontvang, op grond van wat Jesus vir ons kom doen het. En ek wil graag een verhaal deel, wat Weile Dominee Manikulijn op sy webtuis De Krag van Vandag gedeel het, en ons het een soortgelijke verhaal, so ruk terug by die discipelskapkursus gehoor, maar ek wil graag hierdie verhaal met die deel, om ons te laat verstaan, dat hoe God vir ons is, zodat ons kan vry wees, en vry gespreken word. In Virginia's bergwereld was een school, vertel Dr. L.G. Broughton, waar geen onderwijzer dit kon uithou nie. Die bergseens van Virginia was ruwe manne. Op een dag het Walter, die jong man, met deurdringende grys oë, vir die onderwijspos aansoek gedoen. Die onderwijsdirekteur het om deurgekyk. Jong man, weet jy wat jy vra? Een akelige pak sla, dis wat jy vra. Elke vorige onderwijzer moest die afgelopen jaren onder die seense vuiste deurloop. Ek sal dit waag, antwoord die jong man. Die eerste ochtend fluister een van die grootste seense in die klas, Tom, vir sy maat. Hom vat ek sommer alleen. Walter spreek die seens aan. Goeiemôre seens, ek het vir julle kom skool hou. Almal skreeu so hard as wat hulle kan. Môre meneer. Kyk, ek wil 'n goeie skool hê, sê Walter. Maar ek weet nie hoe om te werk te gaan nie. Julle moet my help. Wat van 'n paar reels? Julle sê vir my wat het moet wees. Hy gaan staan reg om op die swartbord te skryf. Nie steel die roep een, betyds roep aan die een. So word 10 reels op die bord geskryf. Reels het nie waarde as daar nie straf vir oortreding is nie. Wat moet het wees? Weer staan Walter by die bord om het neer te skryf. 10 hou oor die rug, sonder baiekie aan, skreeu een. Dis bietjie erg, protesteer Walter. Sal julle daarby bly? Ja, gil hulle weer. Bedaar, roep Walter, maar hy skryf dit onder die 10 reels neer. Enkele dae later kla Tom sy kosblik is gesteel. Die volgende oggend sê Walter, ons weet nou wie die dief is. Hy moet volgens julle reels 10 houe oor sy kaal rug kry. Luidruchtige stem almal saam en begin rondkryk, wie kan het wees? Kom vorentoe, Jimmy, beveel Walter. 'N klein maar seentjie met 'n te groot baadjie aan, wat tot by sy boonste knoop teen sy sluk vastgeknoop is, kom bewende vorentoe. Asseblief, meneer, smeek hy. Meneer, kan my slaan so hard, meneer wil, maar moenie my baadjie uittrek nie. Trek uit jou baadjie, beveel Walter. Jy het gehelp om die reels te maak. Jimmy het begin snikkend sy baadjie losknoop. Die baadjie val op die vloer. Die seentjie het nie hemp aan nie. Sy broek word met lyntjies onder sy maarskouertjies vasgeknou. Gehou. Hoe kan ek die kind slaan, dink Walter, met 'n knop in sy keel? Dit is doodstil in die klas. Almal staar. Hoekom het jy nie hemp aan nie, vra Walter? My pa is dood en my ma is baie arm. Ek het net een hemp. En sy was dit vandag. Ek het my broer se baadjie geleen om my vandag warm te hou. Walter neem die lat, maar hy weifel. Hy het nie die hart om die maar lyfie met die wrede lat te slaan nie. Net toe spring Tom op. Meneer, roep Tom, as meneer nie omgee nie, laat ek Jim se houe vat. Walter dink 'n oomblik. Goed, sê hy. Daar bestaan 'n wet wat niemand toelaat om vir 'n ander een in te staan en sy plek te vat. Kom. Tom trek sy baadjie uit. Na die 5de hou breek hy laat. Walter laat sy kop in sy hande sak. Hoe kan hy hierdie taak voltooi? Hy hoor die hele klas het begin snik. Hy kyk op. Jimmy het albei sy arms om Tom se nek. Tom, ek is jammer. Jammer, maar ek was so honger.
tot ek dood is, sal ek jou lief hê. Ja, ek sal jou altyd lief hê, omdat jy my houe vir my gevat het. Hierdie verhaal kom vertel in 'n baie mooi manier wat die Here Jesus vir jou en my kom doen het. Ons het eintlik al 10 reëls verbreek. Ons was allemaal skuldig en moes die straf op ons ontvang het. Maar die Here Jesus kom en hy sê dat hy die straf namens ons sal vat en die houe vir ons sal vat, sodat ons vrygespreek kan wees. Soos wat Tom Jimmy se houe gevat het en Jimmy vrygespreek kan word, op grond van wat Tom gedoen het, so word ek en jy vrygespreek op grond van wat die Here Jesus vir ons kom doen het. En hierdie twee verse is die beeld van 'n hofsaal, van mense wat aangekla word, soos enige hof is daar aanklaer, wat die mense aankla en klagtes teen hulle indien. En hierdie klagtes wat teen ons was, het kom maak dat ons skuldig voor die regter, voor die Here staan. Maar die Here Jesus kom, en hy kom staan in ons plek. Hy kom tree in vir ons, sodat ons vrygespreek kan word. Hy kom neem ons skuld op hom, sodat ons kan deel in die vryspraak wat God gee. En daarom kom vra hierdie twee verse, wie kan ons aankla en wie kan ons veroordeel, met 'n antwoord wat sê niemand nie, want op grond van wat die Here Jesus vir ons kom doen het, is ons vrygespreek. Hierdie aanklaer nie hou vas mee op ons lewe nie, en die wat ons veroordeel, nie meer hou vas nie, want hy wat werklik kan aankla en werklik veroordeel, het ons op grond van die dade van sy seun kom vryspreek. En ons in 'n nuwe lewe weer eens kom plaas, want vryspraak gaan saam met die gedagte van dat God vir ons alles gee wat ons nodig het om vir hom te leef. Vryspraak kom plaas ons in hierdie lewe om nou so te kan leef, soos Romeine 8 vers 4 sê, dat nou kan ons aan die eise van die wet voldoen, ons wat ons lewe nie deur ons sondige natuur laat beheers nie, maar deur die Gees. 'N lewe wat deur die Gees beheers word, is 'n lewe wat 'n werklikheid gemaak word deur God se vryspraak. Nou kan ons 'n lewe leef waar ons volkome in God se wil kan staan. God gee vir ons alles wat ons nodig het. Hy kom spreek ons vry en dan laastens wat die Here vir ons kom doen is dat hy kom gee vir ons 'n lewe van oorwinning. As ons lees in vers 37 tot vers 39, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons liefhet. Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte, hoogte of diepte of enigiets anders, die skepping kan ons van die liefde van God skei nie, die liefde wat daar is in Christus Jesus ons Here. Jesus wat die groot oorwinnaar is en die oorwinning kom behaal het, kom gee vir jou my oorwinning. Eerstens kom praat hierdie oorwinning, heel eerstens van die oorwinning oor die bose en oor die dood. En kom praat dit heel eerstens van die hoop wat ons as gelowiges het en weet waarheen ons op pad is en die toekoms wat ons in die Here ontvang het van die ewige lewe. En dat hierdie oorwinning vir ons Romeine 8 vers 18 'n werklikheid maak wat sê ek is daarvan oortuig dat die lyding wat ons nou moet verduur nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal dit aanbreek nie. Maar dat God se oorwinning ook vir ons die krag gee en ons in staat stel om in die lewe hier en nou en in moeilike omstandighede en te midde van iets soos COVID-19 as oorwinnaars te kan leef en sy oorwinnaars, in sy oorwinning te kan staan, en te kan sterk staan, te midde van hierdie ding in ons lewens. Want hoe ons leef in oorwinning, is om te leef in die oortuiging, dat niks ons van die Here se liefde kan skei nie. Maak nie saak wat om ons gebeur nie, kan ons skei van God se liefde. God se liefde word nie gekoppel aan jou en my omstandighede nie, want baie mense dink, wanneer hierdie dinge met ons gebeur, of wanneer dit met ons sleg gaan, is dit omdat die Here ons nie meer so lief het nie. Maar dit is nie wat Romeine 8 sê. Romeine 8 vers 31 tot 39 sê, ongeag hierdie swaar kry en hierdie seer, ongeag van die werklikheid daarvan, waarvan vers 35 praat, van lyding en benoudheid, vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard,
van pijn, van bekommernisse, van vrees, ongeacht van die werkelijkhede van hierdie dinge. Vers 36 wat praat van die kerk, dat hulle wat terwille van Christus vervolg word, wat sê dis oor ieder die dood ons dag vir dag bedreig, dat onze slagskape behandel word. Hierdie werkelijkheid van swaar kry en seer in ons levens, kom sê dit, maar te midde daarvan kan ons in die oorwinning leef en met die wete leef, dat niks ons van Godse liefde kan skei nie. En as ons kyk hier, daar geen dood of lewe, nie eers die dood kan ons van die Here skei nie. Want soos ons reeds gesê, die Here het die dood oorwin en vir ons ewige lewe kom gee. Nie eers die lewe wat praat van al die facette van die lewe. Nie pandemies, nie swaar of seer kan ons skei van die liefde van die Here nie. Of engele of magte. Die engele wat nou hier verwys word, is ja waarskynlik gevalle engele en die magte na bose geeste wat hier gepraat word, dat nie eers die bose kan ons skei van die liefde van die Here nie, want die Here Jesus het hulle oorwin. En om in oorwinning te leef, bring ons in hierdie lewe waar die Here vir ons sy wapenrusting kom gee om aan te trek en ons kom leer bid het, verlos ons van die bose, waar ons sy beskerming oor ons lewens bid, want hy is die een wat oor hulle oorwinning behaal het. Of teenswoordige of toekomstige dinge, dit wat ons nou beleef en dit wat ons gaan beleef, gaan ons nie skei van die liefde van die Here nie. Dit wat ons nog nie weet van ons wacht nie en dit wat ons nou beleef, gaan ons nie van sy liefde skei nie. Maar ons word herinner van sy teenwoordigheid, ook te midde van die krisisse waarin ons tans is, dat hy daar is en ons nie los nie. Of kragte, wat weer eens aansluit by die gedagte van engele en magte. Niks van hierdie dinge het te hou vas in ons levens nie, of hoogte of diepte of enig iets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Het maak nie saak wat in die skepping gebeur, of waar ons ons bevind nie, is dat Godse liefde gaan saam met ons, God is by ons. Soos Psalm 139 sê, waarheen sou ek gaan om die gees te ontvlug? Kan nêrens gaan om van die gees te ontkom nie, want U is by ons. Ons kan werkelijk in oorwinning hier en nou ook leef. In oorwinning te leef met vertroue aan die Here vas te hou. Want juist omdat ons hierdie vaste sekerheid het, dat God die oorwinning vir ons kom behaal het, en ons kan deel in sy oorwinning, kan ons leef met 'n lewe waar ons ons vrees in dit wat ons plan om te kan bring. Ek sluit af, is dat ons is tans in 'n moeilike plek in die wêreld. Ons moet allemaal baie veranderinge in ons levens maak. Van ons kom dalk nog saam met seer wat ons boonop met hierdie krisisse moet hanteer. Maar die een ding is seker en waarin ons kan vaststaan in ons levens, is dat God is vir ons en niemand of niks sal ons uit sy hand ruk nie. Amen. Kom ons bid so. Hemelse Vader, Here, dankie dat ons hierdie wonderlike boodskap het, dat niks ons van die liefde kan skei. Dankie Here, dat U by ons is. Here, waar ons as kerk in ons eie persoonlike lewens veranderinge moes aangaan, waar ons dalk minder uitgaan as moontlik, waar ons geraak word deur die koronavirus en die wêreld raak, mense bekommerd is oor hulle besighede, oor hulle beroepe, mense bekommerd is oor die ekonomie, mense bekommerd is oor, is die virus dalk te veel versprei, hoe sal ons dit hanteer? Maar Here, dankie dat ons daardie bekommernisse ook na U toe kan bring. En dankie Here, dat ons kan weet, dat U te midde van dit alles vir ons is. En dat U te midde van alles nog steeds in beheer is. En te midde van alles, ons nog steeds hierdie wonderlike werklikheid het, om ons oë op U gerig te hou. Here, dankie dat U ons vaste sekerheid is, in ons sekere tye. Dankie Here dat ons in U kan vasstaan. En Here, dankie dat U ons help om ook op nuwe maniere in uitdagende tyd kerk te kan wees. En Here, help ons om ook in hierdie tyd aan te hou om verkondigers te wees van die boodskap dat U vir ons is, verkondigers te wees van die boodskap dat niks en niemand ons van U liefde kan skei nie. En dat ons nog steeds daar die liefde kan bring. En maar Here, help ons ook
om verantwoordelijk en gehoorzaam in die tijd te wees. Heer, help ons om niet deel van die probleem te wees nie, maar deel van die oplossing. Heere, dankie dat ons ook vir hulle en ons geloofs familie kan bid. Ons dink tans aan die Monica wat in die hospitaal is, dat u die hand oor haar sal hou. Ons dink aan Gerry Tyson wat in die hospitaal is, dat u by hom sal wees. Ons dink aan die Sedekutsee wat oorlede is in die Kaap en in haar familie, dat u hulle sal versterk en vertroos. En ons dink so aan allemaal wat ziek is en allemaal wat zwaar kry, dat u werkelijk by hulle sal wees. Heere, dankie dat u ook in hierdie tyd in ons werk en ons vorm om meer en meer die beeld uit te dra. En dat ons ook hierdeur sal kom en met u teenwoordigheid en met u krag in ons lewens ook sterker deur die krisis sal beweeg. En dankie Heere dat ons het kan bid in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ek wil graag na aanleiding van die preek vra dat u by die huis as gesin dalk hierdie week na aanleiding van Romeine 8 vers 31 tot 38 wanneer u in die aande by mekaar kom en saam eet om die etenstafel met mekaar sal gesels oor waar julle God die dag wat verby is in die dag raak gesien het en so ook geleentheid kry om as familie by mekaar te kom en ook by mekaar weer iets te kan leer van Godse goedheid en Godse teenwoordigheid in ons lewens. En by mekaar ook iets te kan leer dat God werkelijk vir ons is en dat hy dagliks vir ons is. Ek wil ook vra dat julle as gesin saam sal bid. Dat julle saam sal bid en vir die Here dankie sal sê vir alles wat hy vir ons gee wat ons nodig het om vir hom te leef. Dat ons vir hom dankie kan sê dat hy ons sondes kon vergewe en vir ons 'n nuwe lewe kom gee het. Dat ons as gesin ook kan kom bely en weer kan toenadering vind tot die Here vir daardie kere in die dag waar ons nie so toegewyd aan hom was nie. En dat ons ook vir die Here se leiding elke dag op ons lewenspad kan vra en hom kan dank vir die krag en oorwinning wat hy vir ons kom gee om vir hom te leef. Jy sal ook sien, na die video sal daar dan ook een skyfie opkom, wat dan weer eens, wat ek nou net vir genoem het, sal opbring, en vra dat jy as gesin dan ook saam sal reis, hierdie week in Romeine 8 vers 31 tot 39, en saam as gesin sal reis, met die vaste sekerheid, dat God vir ons is. Ons wil jy ook graag dankie sê vir die bydraes, gereelde bydraes in die gemeente, en ons wil jy ook graag herinner, jy sal sien, ons skuif jy ook op van maniere om die offergawe te gee, is dat dit ook op die skuif jy op verskeie maniere genoem word, deur EFT of deur SnapScan, of jy kan 'n koevert die geld insit en later vir ons bring, maar ons wil ook net weer eens dankie sê vir jy bydra, en jy dan ook net daaraan herinner. Ons kan dan ook 'n oomblik kry om die Here te dien met ons offergawe. Ontvang dan nou ook die seën van die Here. Mag die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees by ons elkeen wees van nou af tot in alle ewigheid. Amen.